Goeienaand almal. Is julle bly om vanaand in die huis van die Here te wees? Amen. Soos die psalmdigter sê, ek was bly toe hulle vir my sê dat ons opgaan na die huis van die Here. En dit is net so amazing, maak nie saak wat nog besig is om te gebeur nie. Ons kan nog steeds na die huis van die Here te gaan. Ons het nog steeds daai vryheid om die Here te loof en aanbid in die openbaar. Ons is nog nie daar waar ons maar druk word nie. Ons is op pad soontoe, maar prys die Here, ons is nog nie daar nie. Ekskuus, laat ek net hier regmaak. Dit is beter. Vanaand wil ek ernstig met u praat, met elkeen van julle wat hier sit. Ek wil ernstig praat want daar's 'n dringendheid in my gees. Daar's 'n desperaatheid in my gees wat die Here daar gesit het. En die Here sê vir my terwyl ek met hom praat, sê Here, hoekom voel ek so? Hoekom voel ek so dat dit iets dringend is wat gaan gebeur, iets groots wat op pad is. En die Here sê vir my, tyd verspeel is verby. Dis tyd vir ernstig word. Ons kan nie meer sit en net die goeie goed wil hoor, net wil hoor hoe goed God is en hoeveel seëninge hy vir ons wil hê nie. Dis tyd dat ons ernstig word. Dis tyd dat ons begin besef waaroor dit gaan. Ek lees vanaand in Matteus 24 vers 36 tot 44. En ek wil vra dat julle saam met my lees. Dis die profetiese rede. Maar van die dag en die uur weet niemand nie, ook die engele van die hemele nie, maar net my Vader alleen. En net soos die dae van Noag was, so sal ook die koms van die Seun van die mens wees. Want net soos hulle was in die dae voor die sondvloed, toe hulle geëet en gedrink het, getrou en huwelik uitgegee het, tot op die dag dat Noag in die ark gegaan het, en dit nie verstaan het voordat die sondvloed gekom en almal weggevoer het nie, so sal ook die koms van die Seun van die mens wees. Dan sal daar 2 op die land wees, die een word aangeneem en die ander word verlaat. Daar sal 2 vroue sal by die meel maal, die een word aangeneem en die ander word verlaat. Waak dan, omdat julle nie weet watter uur julle Here kom nie. Maar weet dit, as die huisheer geweet het watter nag waak die dief sou kom, sou hy gewaak het en nie toegelaat het dat in sy huis ingebreek word nie. Daarom moet julle ook gereed wees, want die Seun van die mens kom op 'n uur dat julle dit nie verwag nie. Ek het hierdie stukkie wat die Here vir my gegee. Ek het eers vanmiddag toe ek bietjie voorberei het ek eers gesit en ek was hierdie kant toe en daardie kant toe en ek het nie geweet waar om te preek nie. En toe het ek besluit, okay, ek gaan praise and worship musiek opsit en ek gaan nou net stil word en rustig word en by die Here hoor wat sê hy. En ek het dit gedoen en ek het my oë toegemaak en ek het met my oorfone in my oor gesit met die liedjie. Die liedjie sê, I surrender all, I surrender all. En ek het dit geluister en toe die liedjie klaar was, dit is nog ons 'n lang liedjie, maar toe die liedjie klaar was, het ek my oë oopgemaak en toe ek my oë oopmaak, toe val dit op hierdie gedeelte. En ek lees dit so en die Here sê vir my, dit is waar jy moet praat. En die Here wys vir my, Noag het die ark gebou, en hy wys vir my, ons weet in Exodus, of Genesis, het die Here vir Noag gesê, so moet jy die ark bou. Dit moet so lank wees, van daai hout, hier moet 'n deur wees, hier moet dit wees, dit alles. Het die Here spesifiek vir Noag gesê, so moet dit wees. En Noag het die ark gebou volgens God se spesifikasies. Maar die mense om hom het nie verstaan nie. Hulle het vir hom gelag, hulle het hom gespot en hom geterg. Ek is seker daarvan dat hulle vir hom gesê het, jy beter ophou met hierdie ding. Jy moet ophou bou. Ek gaan jou kom doodmaak. Jy moet ophou bou.
Die mense het besef in hulle gees, dat daar iets ernstigs is, wat besig is om te gebeur, maar hulle het nie verstaan nie. En oor hulle het nie verstaan nie, voel hulle bedreig, en dan dreig hulle ander. En dit is wat gebeur het, hulle het Noag gedreig, en gesê, luister, hou nou op hierdie ark bou. Jy is so simpel man, hier gaan nooit reën kom nie, ons is in die woestyn. Dit gaan nie gebeur nie. Hulle het klomp redes gegee oor hoekom Noag simpel is om die ark te bou. Maar Noag het aangehou om die ark te bou. En ek sien in my geestesoog hoe Noag by die mense wat daar gestaan het en hom gespot het, hoe hy hulle gewaarsku het en gesê het, hier is 'n sondvloed op pad. Die Here gaan water stuur wat alles op aarde gaan wegvee. Asseblief bekeer. Hou op sonde doen. Asseblief. Ek sien hoe het hy hulle gesmeek. Ek sien hoe hy gehuil vir hulle. En nog steeds het hulle hom uitgelag. Maar Noag het aangegaan om die ark te bou. En die mense het aangegaan om hulle lewens te leef. Hulle het aangegaan met hulle sonde, elke dag soos wat hulle gedoen het. Hulle het net aangegaan. Hulle het nie omgegee oor wat Noag sê nie. En toe begin het reën. En hulle het begin wonder, maar wat as dit waar was? Wat as dit waar is? Wat as die Here alles nou wegvee in water? Maar hulle het, ek seker daarvan, hulle het in hulle gedagtes gedink, want ek meen, as dit net reën, as dit begin reën, dan is dit mos niks nie. Yes, reën amen. So ek seker hulle het gedink, okay, cool, dis reën, dis fine, ons gaan okay wees, dit moet reën, dis die seisoen, dis hoe dit moet wees, maar toe dit nie opgehou nie. En die water het gestyg, en die water het gestyg, en die water het gestyg. En ek sien hoe die Here vir my wys, hoe hulle in die water het hulle geskree en geroep, Noag, Noag, asseblief, kom red my, Noag. En ek sien hoe mense na die ark toe geswem het, wat naby die ark was. Hoe hulle geswem het na die ark toe, en teen die ark probeer vasklou het, en probeer opklim het, en om te kyk of daar nie iewers 'n gaatjie is wat hulle kan inkom nie. En hulle het geklop en geskree en te kere gegaan en gesê, Noag, asseblief maak oop, ons wil in. Ons is besig om te verdrink. En Noag kon niks doen nie. Dalk het hy hulle nie eers gehoor nie. Maar as hy hulle gehoor het, kon hy nie daai deur oopgemaak het nie, want die Here het klaar daai deur geseël. Sien, vir daai mense was dit te laat. Vir daai mense wat hom gesmeek het, wat vir hom geterg het en gedreig het oor die ark gebou het, wat toe hulle begin besef hoe ernstig die situasie is, en hom gesmeek het om hulle in te laat, vir hulle was dit vir ewig te laat. Hulle kon nie meer bekeer nie. En ek is seker daarvan, dat as daar iemand was, wat gesê het, okay, ek bekeer, ek hou op sonde, Here, ek is jammer, ek het gesondig, ek hou op, sou die Here daai persoon saam met Noag in die ark toegelaat het. Want God is 'n genadige God. God is 'n liefdevolle God. Maar daar het nie iemand bekeer nie. Hulle het aangegaan met hulle sonde. En hierdie stukkie sê, net soos wat dit daai tyd was, toe Noag die ark gebou het, net so gaan dit wees met die wederkoms van die mens. Die Bybel sê vir ons, Jesus kom weer. Die Bybel sê vir ons, wees gereed. Ons weet nie wanneer nie. Net soos die mense in Noag se tyd nie geweet het wanneer dit gaan begin reën nie, weet ons nie wanneer die seun van die mens terugkom nie. Maar ons weet dat hy gaan. En die mense daai tyd, is ek seker van, toe Noag by hulle gepleit het, asseblief bekeer, asseblief, julle verstaan nie, dis dringend, asseblief bekeer, het hulle gesê, ag, ek sal eendag bekeer, eendag sal ek op my sonde doen, en dit is wat meeste van die mense vandag sê, eendag sal ek op my sonde doen, maar hoor mooi, eendag is te laat. Jy kan nou by hierdie deur uitstap, daar kan 'n frats ongeluk gebeur, en jy is dood.
As jy dood is, gaan, en jy maak jou oë oop in die hiernamaals, gaan Jesus jou met oop arms verwelkom, of gaan jy in die doderyk smeek en smag vir nog net een kans, om nog net een keer te hoor, asseblief bekeer. As jy jou oë daar oopmaak, is dit vir ewig te laat. Hierdie kan dalk van ons se laaste waarskuwing wees. Moenie dat dit op dowe ore val nie. Moenie dat dit net verbygaan nie. Jy kan nie verwag dat die wederkom om saam met die wederkoms te gaan, omdat jy eendag nog wou bekeer het nie. Jy kan nie verwag, die Here moet jou, as Jesus nou kom, om sy kinders te kom haal, en jy sit daar en jy sê, eendag sal ek bekeer, kan jy nie verwag om nou saam te gaan, omdat jy eendag nog wil bekeer nie. Want as jy nie bekeer is nie, gaan jy nie saam nie. As jy nie bekeer het nie, gaan jy nie saam nie. Ons weet nie wanneer kom Jesus weer nie. Ons weet nie wanneer gebeur het nie. So ons kan nie 'n minuut of 'n sekond voor die tyd sê, Here, asseblief vergewe my sonde, ek bekeer het, was my skoon. Ons kan nie dan dit sê nie, want dit gaan te laat wees. Ons gaan nie weet wanneer dit gebeur nie, so dit gaan vir ewig te laat wees vir ons dan. Vers 40 sê, daar sal 2 op die land wees. Die een word aangeneem en die ander word verlaat. Ek het gevra, Here, wat is die verskil daar? Want ek sien hoe 2 mense van ver af of van vooraf lyk hulle soos hulle lewe dieselfde lewe. Hulle dieselfde werk, hulle het getrou, hulle het kinders gekry, hulle bly in huise in dieselfde straat wat amper dieselfde lyk. Hulle lewe lyk dieselfde, maar wat is die verskil? En die Here het vir my geopenbaar in Exodus, toe die Israeliete die bloed van die eerstgeborene lam om die deurkusyn gesmeer het, toe het die doodsengel verby daardeur gegaan, verby daai huis. So dit was 'n beskerming. Hulle was beskerm omdat daar bloed op die deurkusyn was. En dan die huis wat nie bloed op die deurkusyn gehad het nie, was dan getref. Die eerstgeborene seun is dan dood gemaak. Het dan dood gegaan. Net so is dit met die wederkoms. As die bloed van die lam nie op jou hart se deurkusyn gesmeer is nie, gaan jy nie saam nie. As die bloed van die lam nie op jou hart se deurkusyn is nie, gaan jy nie saam nie. Dit is wat die verskil is. Die een het die Here aangeneem. Die een het gesê, Here, hier is ek. Here, vergewe my. Hy het bekeer van sy sondes. En die ander een het weggedraai en gesê, eendag sal ek nog bekeer. Eendag, maar vir nou is dit nog te lekker om te sondig. Vir nou is dit nog te lekker om te drink en te rook en te vloek en te skel en by daai vrou te slaap en daai vrou en dit is net te lekker. Dit is nog te lekker om te bespreek wat die ene doen met daai ene. Dit is nog te lekker om te skinder, dit is nog te lekker om ander mense te oordeel. Ek sal eendag sal ek bekeer. Maar sy eendag het nooit gekom nie, want dit was te laat. Die Here sê, waarmee hou ons onsself besig? Hou ons onsself besig met die Here se kinders? Hou ons onsself besig met die Here? Of wanneer die Here kom, gaan hy vind dat ons net te laat bekeer het. Ons kan nie sonde doen en dink, ek is fyn, ek gaan hemel toe, want ek is 'n lid by hierdie en hierdie en hierdie kerk. So ek is fyn, ek gaan hemel toe. Maar ons sondig nog steeds net soos wat ons wil nie. Ons kan nie, voordat ons by die kerkdeur instap, gou-gou ons sigaretstompie doodtrap en instap en 'n smile opsit en, ag, ek is okay, ek gaan hemel toe. En dan as ons uitstap, dan
is ons vinnig om daai sigaret weer te vat. Of om daai glasie drank weer te vat. Dit beteken nie dat ons hemel te gaan raak nie. Inteendeel, as dit jou idee is van Christendom, van kind van God wees, is jy ver verkeerd. Baie, baie ver. En ek het nuus vir jou, die bloed van die lam is nie op jou hartkusyn gesmeer dan nie. En ongelukkig gaan jy dan nie saam met die wederkoms nie. En dit is vir my verskriklik hartseer, want mense wat om ons is, gaan ons miskien nie eendag nie hemels nie. En sien, God is so genadig in Openbaring, selfs nadat hy die streep getrek het en gesê het, okay, nou kom haal ek my kinders, selfs daarna, die 7 jaar van verdrukking, gee hy nog steeds kans dat jy by hom kan uitkom. Die enigste verskil is net, jy gaan nou met jou eie lewe moet betaal. Maar hoekom wil ons dit doen? Hoekom wil ons met ons eie lewe betaal, as Jesus alreeds die prys vir ons betaal het? Hoekom kan ons nie iets wat hy verniet vir ons gegee het, net vat en sê, Here, ek maak dit myne. Dankie, kom maak my skoon. Die volgende vraag is dan vir meeste mense, okay, ek weet nou ek moet gered word, hoe kan ek gered word? En ek het 'n versie in Markus 16, vers 15 tot 18, het hy gekry wat dit vir my baie mooi verduidelik. Hy wat glo en hom laat doop, sal gered word, maar hy wat nie glo nie, sal veroordeel word. En vir die wat geglo het, sal hierdie tekens volg. Ek dink ek het te vroeg gelees. Ja. Versie voorgelees, sorry. Ek lees net vers 15 weer. En hy het vir hulle gesê, gaan die hele wêreld in en verkondig die evangelie aan die ganse mensdom. Hy wat glo en hom laat doop, sal gered word, maar hy wat nie glo nie, sal veroordeel word. So eerstens, wat ons jy moet glo en jou laat doop. Jy moet bekeer en jou laat doop. Hy wat nie glo nie, hy wat nie bekeer nie, sal veroordeel word. En dan moet ons ingaan en ons moet die evangelie aan die hele mensdom verkondig. Aan almal. Ongeag ouderdom, geslag, ras, kleur, velkleur, nasie waarvan hulle vandaan kom. Ons moet aan die hele mensdom die evangelie verkondig, want die evangelie is vir almal. En almal het die evangelie nodig. Maak nie saak hoe stikkend of hoe gebroken jy is nie. Maak nie saak hoe onredbaar jy dink jy is nie. Jy het die evangelie nodig. En die enigste manier hoe jy weer heel kan word, die enigste manier hoe jy weer jou houvas op die lewe kan kry, is deur die evangelie. Om gered te word, moet jy jou bekeer en laat doop. Maar hier is 'n ander stukkie in vers 16 wat my laat dink het. Die versie sê, hy wat glo en hom laat doop, sal gered word. En dan sê hy, maar hy wat nie glo nie, sal veroordeel word. So as ons nie glo nie en nie bekeer nie, sal ons veroordeel word. Doop is baie belangrik en jy moet jou laat doop. Maar doop is nie die hele evangelie nie. En baie keer het ek al agtergekom en ek self is skuldig daaraan. As iemand na my toe kom en hulle sê, yes, ek is bekeer, ek is 'n kind van God nou. En ek vra, dis awesome, wanneer het jy jou laat doop, wanneer is jy wedergebore? En ek sê, nee, toe ek 'n klein babietjie was. Dis nie waarvan ek praat nie, maar dan dadelik in my hart veroordeel ek daai persoon. Want daai persoon het groot geword van, ek is reeds gedoop, ek is okay, maar ek veroordeel daai persoon, omdat hulle nie van beter weet nie. Maar God sê nie hier, as jy nooit in die lewe gedoop is nie, dan gaan jy heeltemal in die hel beland nie.
Hoor mooi, daar's vandag mense in die hel wat gedoop is. Daar's vandag mense in die hemel wat nie gedoop is nie. Dit gaan oor jou hart. Bekeer jou en laat jou doop. En jy het nog tyd. Nou, vanaand, het jy nog tyd om te bekeer. Jy het nog tyd. Moenie laat hierdie geleentheid by jou verbygaan. Ek voel in my gees hierdie ernstigheid, waar ek sien hoe Jesus op sy knieë staan, en hy smeek, asseblief, asseblief, asseblief. Dit kan dalk te laat wees vir jou, asseblief. Asseblief, kom uit. Bekeer. Ek sien hoe Jesus smeek, en ek sien hoe hy huil terwyl hy smeek. Hartverskeurende snikke, want hy weet iewers gaan een van sy kinders weer verlore. Iemand wat vir hom kosbaar is, wat vir hom dierbaar is, gaan weer verlore. Ek sien dit. Hy sien dit, ek kan dit nie sien nie. Hy sien dit. En dit is, hoe kan ons 'n geskenk wat ons verniet gekry het, 'n ewige lewe wat ons gekry het, hoe kan ons dit net wegstoot en net verby wat gaan? So, ek dink, my hele boodskap vanaand gaan bekeer jouself. En nie net bekeer nou en sê, Here, nou los ek al my sonde nie. Maar bekeer en los dit, laat staan dit. Moenie dit weer vat nie. Moenie weer sondig nie. Ja, ons as mens gaan altyd sonde hê. Maar dis waar heiligmaking gaan. Om te streef daarna om sonder sonde te wees. En ons kan dit doen. Ons kan streef daarna om sonder sonde te wees. Ons kan elke keer as ons wil praat oor tannie Grietjie wat gister 'n nuwe rok aangehad het en wonder waar die geld vandaan gekom. Elke keer as ons wil praat oor dit, kan ons onsself keer en sê nee. Here, vergewe my, ek wou geskinder het. Elke keer as ons iemand oordeel oor hoe hulle praat of lyk of wat hulle doen of wat ook al, elke keer as ons iemand oordeel, kan ons onsself keer en sê nee. Ek oordeel nou. Here, vergewe my, ek het geoordeel. Ons kan dit doen, dis waar heiligmaking gaan. Ons as mens gaan foute maak. En die Here verstaan dit, die Here weet dit. Maar hy wil hê ons moet dit besef, en ons moet besef hoe nodig ons hom het. Ons moet besef hoe afhanklik ons van hom is. Dit help nie, ons sê, ag, ek is nou maar 'n sondige mens, ek is in 'n sondige natuur gebore, en dis nou maar hoe dit is, en aangaan nie. En dan gaan ons nou maar net aan met ons lewe, en dis nou maar hoe dit is, want ek is nou maar in 'n sondige natuur gebore. Die Here wil hê ons moet besef, ek as mens is sondig, en ek as mens kan nie die ewige lewe beerwe nie. Niks wat ek doen, kan maak dat ek die ewige lewe kry nie. Maar omdat Christus my skoon gewas het, omdat Christus my sonde aan die kruis gesterf het, kan ek dit vat en sy bloed was my skoon. Toe Christus op die kruis gehang het vir ons, al ons sonde, al ons pyn, al ons seer, al ons twyfel, al ons vrees, al ons siektes, het hy op die kruis vir ons gedra, sodat ons dit nie hoef te dra nie. Maar weer eens, ons moet dit vat. Dis weer eens soos 'n geskenk wat jy vir iemand gee, maar as die persoon nie die geskenk vat nie, dan is dit nooit werklik daai persoon se geskenk. So, as my ma vir my 'n verskriklike mooi hangertjie koop, en sy sê, Larize, hier is vir jou 'n hangertjie, hier is vir jou geskenk, ek het dit vir jou gekoop, en sy sit dit op die tafel neer. Sy het dit vir my gekoop, maar as ek nooit daai hangertjie vat en oopmaak en dra nie, dan is dit nooit werklik myne nie. My naam staan daarop, dit is vir my gekoop, niemand anders gaan dit vat nie, dit lê daar op die tafel, maar dit word myne wanneer ek dit optel en wanneer ek dit vat vir my. Dis wanneer dit myne word. En dis dieselfde met bekering. Dis dieselfde met wat Jesus aan die kruis gedoen het vir ons. Dis reeds
ons sin. Dis reeds joune. Maar dit word eers werklik joune wanneer jy dit vat vir jouself maak. Wanneer jy daai wit kleed aantrek. Daar's 'n drama, ek weet nie wie van julle al dit gehoor het of dalk die geleentheid gehad het om dit te sien nie, van die drama se naam is 7 Doors. Nou waaroor dit gaan, basically, is God en die mens wat hy geskaap het. En hoe hulle in die begin, hoe hulle dans saam, hoe die mens in God se teenwoordigheid is. Maar dan, terwyl die mens dans en draai, en daai oomblik waar die mens sy rug op God draai, kom daar 'n ander influencer, 'n ander invloed. En die een is dan nou 'n bottel drank. Die een is 'n persoon wat inkom met 'n bottel drank en party en jive en hy wys vir die mens, jy proe hier en die mens proe. En as die mens die eerste slukkie vat, dan word die eerste stuk van die wit kleed wat sy aangehad het, afgeraak. En dan is sy ook verward van, wie is ek nou weer? Ek was by God, maar nou weet ek het hierdie drank opgevat. En dan kom die volgende persoon, en die volgende persoon gee vir dwelms of pille. En sy gebruik dit, en hy weet sy nie, nog 'n stuk van die wit kleed word afgeskeer. En dan kom die volgende influencer, of die volgende invloed, en gee vir haar mes, en wys vir haar, sny jouself. En sy begin, maar nog 'n stuk van haar wit kleed word afgeryk. En so gaan dit aan, en op die einde van die dag, die laaste persoon, by die 7de deur, gee vir haar geweer, en sy maak jouself dood. En jy sien in die drama, die persoon, dis gewoonlik 'n meisie wat die persoon verteenwoordig, maar die persoon wat met 'n geweer teen haar kop staan. En sy twyfel, en sy wil nie daai sneller trek nie. Maar alles het vir haar gesê, trek jy sneller. En sy wil nie sneller trek nie, sy kan nie sneller getrek kry nie. Want daar's 'n stem in haar kop en in haar hart wat vir haar sê, my kind, asseblief bekeer my. Sê net, Here, hier is ek, help my. En die oomblik wat sy staan nog so, en dan sien sy 'n Bybel vir haar lê. En sy vat die Bybel, en sy maak die Bybel oop, by 'n stukkie, en dit kan enige stukkie wees, dit kan wat gaan oor bekeer, maar kom ons sê vir argument onhalwe, sy maak oop by Markus 16 vers 15 tot 18 wat ons nou gelees het. En hy het vir hulle gesê, gaan die hele wêreld in en verkondig die evangelie aan die ganse mensdom. Hy wat glo en hom laat doop sal gered word, maar hy wat nie glo nie sal veroordeel word. En sy besef, ek moet bekeer. En op daai oomblik wat sy daai versies gelees het, sy sê, Here, asseblief, help my. En dan kom al die ander demone, want hulle is kwaad. Hulle wil nie hê sy moet gered word nie. Hulle wil nie hê sy moet gehelp word nie. En hulle kom en hulle wil afdruk, hulle wil haar woorde versmoor. Maar God het klaar gehoor. God het klaar haar uitroep gehoor, Here, help my. En die oomblik wat sy dit gesê het, of gedink het, kom die Here in, en hy begin veg. En dit is so mooi, want die Here kom, die persoon sit op die vloer in 'n balletjie gekrimp. Want die demone kom net, druk hom af. En sy sit daar, en die Here kom in, die persoon wat die Here voorstel kom in. En dit is soos 'n tug and war wat aangaan. En die Here staan so bo haar met sy hande so oop, sy voete so oop. En hulle kan nie by haar uitkom nie, want die Here se krag is te sterk. Die Here se teenwoordigheid is te almagtig. En soos wat hy so staan, probeer hom nog. En dan so 'n stuk waar die persoon wat die Here voorstel, afbuk en dan skiet hy op. En soos wat hy so opstaan, val almal weg. En hulle kan nie naby kom nie.
En dan kyk die meisiekie op met groot verwondering en ek seker dankbaarheid. Die Here tel haar op en sy kyk af na hoe sy lyk, want op daai stadium het sy net swart aan, haar wit kleed is afgeruk. Maar die Here kom dan en hy trek sy wit kleed wat hy aan het, daai persoon trek sy wit kleed uit en hy gooi dit bo oor en hy vat haar en hy dans weer met haar. En dit is vir my so amazing. En dit is wat gebeur. Ons is in die Here se teenwoordigheid en dan kom nou al hierdie ander invloede en is dalk nie die goeders wat ek genoem het nie, maar al hierdie ander invloede kom dan en ons verloor ons identiteit, want ons beweeg weg van God se teenwoordigheid af. En op die einde van die dag wat ons sê, Here, help my, ek het gesondig, asseblief, help my. Die oomblik wat ons dit sê, kom die Here in en dan is die geveg oor. Dan is dit klaar verby. Ek wil elkeen vanaand net aanmoedig. Moenie dat dit vir jou te laat is nie. Moenie. By skool of vaar, die plek waar ek studeer het en gewerk het, op ons bus het ons agterop laat druk. Some people wait for the 10th hour to repent, only to die at 9:30. En dit is so waar. Party van ons wag vir die laaste oomblik, net om die oomblik voor dit oor te gaan. Moenie laat dit te laat wees nie. As daar iemand is vanaand wat voel, asseblief, ek het nodig, moet seker maak, kom uit. Moenie stil sit nie, moenie nou wag nie. Moenie nou dink aan wat ander mense van jou gedink het. Kom nou uit. Dat jy nou kan seker maak. Dit mag dalk te laat wees as jy by daai deur uitstap. Dit mag dalk nie te laat wees. Dan sê, amen, die Here is groot en goed. Die Here is net so amazing. Terwyl die musiek gespeel het, die Here net vir my gesê, loop deur en waai 'n vlag, want dit is hoe my gees oor hierdie gemeente gaan vloei. Dit is hoe my gees beweeg in hierdie gemeente. So, ek loof en prys die Here vanaand vir sy gees wat teenwoordig is. En ek wil vir jou sê, vir elkeen van julle, maak nie saak waar julle julleself bevind nie, maak nie saak in wat se situasie julle julleself bevind nie. Jou deurbraak is naby. Jou deurbraak is naby. Jy sien, soms is ons so geneig om ons bid vir oop deur. Here, asseblief maak deure oop, asseblief maak deure oop. Meantime, is die deur klaar oop, ons moet net die handvatsel trek en ingaan. Die Here het klaar oopgesluit. Ons moet letterlik net die handvatsel trek en ingaan. Maar omdat ons nie gesien het dat die deur wyd oop staan en daar's nie 'n aankondiging gemaak, hierdie is 'n oop deur nie, staar ons onsself vas in 'n deur wat nog nie oopgemaak is nie. So, jou deurbraak lê voor die deur. Raak stil by die Here en hoor of daar nie dalk 'n deur is wat jy misgekyk het, wat al reeds oopgesluit het, wat jy net moet oopmaak nie. Kom ons sluit af. Papa God, dankie dat U wonderlik is. Ek loof U want U is goed. Ek prys U want U is wonderlik, Here. Here, daar is niemand soos U nie. Here, ek wil vra dat elke seer wat vanaand hier is, Vader, dat dit sal gesond word. Vader, elke siekte, dat dit genees sal word, Vader. Vader, as daar enige krankhede is, dat dit genees sal word in Jesus naam, Vader. Vader, daar waar mense dalk nog twyfel in U, Vader, of nog nie seker is of hulle daai laaste stap moet vat om U aan te neem nie, wil ek vra dat U Gees sal werk in Jesus naam, Vader. Vader, dankie dat U Gees al reeds besig is om te werk. Dankie dat U Gees vloei, Vader. Vader, ek spreek uit dat uit AGS De Aar uit, Vader, as hulle gaan opstaan en as hulle U Gees
gaan vat. As U vuur val, gaan U revival kom in De Aar, Vader. Vader, ek spreek uit dat revival by elke gemeentelid in AGS De Aar sal begin. Dat dit binne elkeen sal begin, Vader, en dat ons dit sal uitleef in Jesus naam, Vader. Vader, seën elkeen waar hulle uitgaan na die diens, Vader, waar hulle vanmôre af van hulle werk in gaan. Here, seën hulle, wys vir hulle waar daar geleentheid is om U te dien en om U groot te maak, Vader. Vader, ek bid dat ons geestelike oë en ore so oop sal wees, dat ons dadelik sal hoor as U vir ons sê, gaan bid vir daai persoon, gaan staan stil by daai ene, Vader. Dat ons so ingestel sal wees op U stem, dat ons nie een keer sal mis dit wat U vir ons sê nie, Vader. Vader, ek bid dat ons elkeen op die regte tyd en op die regte plek sal wees in hierdie week wat vir ons voorlê, Vader. Vader, seën elkeen en dat daar nuwe deurbrake in elkeen se lewe sal gebeur. In Jesus